Een van die dinge wat ek dink elke mens mee sukkel, is om doelgerig te lewe. Ons is nie altyd baie intentioneel wat doelwitte aanbetref nie. Ons gaan net aan dag vir dag vir dag, is asof jy net deur die motions gaan. En ek dink is een van die belangrikste goed wat ons moet aanleer, ek saam met jou, is om werklik doelwitte te hê in die lewe en doelgerig te lewe. Paulus skryf dit vir ons so mooi en so duidelik in 1 Korintiërs 9. Hy gebruik 'n sportbeeld. Dan sê hy vir jou en hy sê vir my, ek hardloop dan ook soos een wat nie van sy doel onseker is nie. Ek slaan soos 'n bokser wat nie in die lug slaan nie. So kry die prentjie van 'n atleet wat hardloop en oefen, doelgerig oefen, doelgerig hardloop wenstreep toe. Daar's 'n plan, daar's doelwitte. As 'n bokser slaan, slaan hy nie net in die lug nie, hy slaan na 'n teiken toe. Het jy teikens in jou lewe? Het jy 'n wenstreep in gedagte in jou lewe? Beplan jy met sekere doelwitte? Leef jy doelgerig in jou lewe? 1 Korintiërs 9 vers 26 leer vir ons. Paulus kom leer vir ons. Ons moet doelgerig leef. Ons moet doelwitte hê. Moenie net elke dag deur die motions gaan en dat jou lewe vervelig raak en dit is maar net môre gaan wees soos vandag en vandag is soos gister was en nee, om 'n opwindende lewe te hê, oorvloedige lewe te hê, oorwinningslewe te hê, leef doelgerig. Dankie, Paulus, dat jy dit vir ons leer.